In 1867 is die eerste ugly law in San Francisco uitgevaardig. Dit was wette wat ingestel is rakende mense wat onooglik vir die samelewing was letterlik afstootlik. Die ugly law het bepaal dat no person who is diseased minded Mutilated or in any way deformed as to be an unsightly, disgusting, or improper object is to be allowed in or on the public ways or other public places in the city, or shall therein or thereon expose himself to public view under penalty of not less than one dollar nor more than fifty dollars. for each offence. Dit was die ugly law. Jy is as diseased, maimed, mutilated or in any way deformed geklassifiseer as jy armlastig, blind, krepel, verlam of net bloot lelik van aansien was. Onaansienlik en weersin wekkend vir die oog en vir die openbare beeld van die dorp. Dan is jy as 'n voorwerp en nie as 'n mens gereken nie. A disgusting or improper object. Dit was die ugly laws wat die gemeenskap moes bevry van die verwerklike en die vervuilike en hulle van die straat moes afhou. Een so geval was matterheidsdings wat in Portland, Oregon gewoon het. Sy het deur die owerhede gebrandmerk as too terrible a sight for the children to see. En sy het later aan koerantjournaliste gesê dat haar krepeelhande te onaantreklik vir die dorpsmense was. Al dat haar 'n bedrag geld aangebied om die inwoners van Portland van haar krepeel onooglike hande te bevry. En sê dit aanvaar en na Los Angeles verhuis. Te lelik om op straat of in die openbaar gesien te word. Soos die malaatse van ouds word die ban vloek oor jou uitgespreek en word jy uit die gemeenskap uit verdryf. En uit desperaatheid om van jou ontslae te raak word jy som geld aangebied om jou matras op te tel en die pad te vat. In 1889 het James P.W. die wethouer van Chicago ook Agli Loss ingestel en in openbaar verklaar dat hy die dorp van alle straatobstruksies gaan bevry. En hiermee het hy natuurlik na die bedelaars en die blindes en die armlastiges en die verminktes verwys. Eren, joernalis skryf later Reformers who rode in and forsteed these laws truly believed they were doing the right thing and they all they were trying to rid the city of menacing unsightly beggars and improve the city's appeal this was a dark time in american history because the poor and disabled were targeted and ostracized for being poor and disabled it was not until after world war 1 when soldiers returned from battle with missing limbs that people's minds began to change nonetheless chicago's laws stayed on the books for over 90 years Vandag bestaan daar nie meer ugly laws in die wêreld nie. Hulle is lank al reeds van die wetboeke geskrap. Tog vind ons dwars deur die wêreld vandag 'n ander tipe ugly law, nie meer so krass en streng toepaslik soos in die vroeë jare nie. Maar wat nog altyd 'n element van afkeer en verwerping bevat. Ek dink altyd terug aan een van die sielvolle ervarings in my lewe. So ek saam met die Amerikaanse nie-adventiste predikant 'n plakkerskamp op die Kaapse vlakte gaan besoek het. Dit was die eerste maal wat ek in 'n singplaas pondokkie was. En Dennis die predikant het gebukken met die sakkie kosgoed in sy hand by die laa deur ingeloer. Good morning Miriam. I've come to visit you and I have a friend with me. Die huisie binne was kleiner as wat ek gedink het en my oë het gou gewoond geraak aan die skemerlig. In 'n hoek was 'n houtkussie met 'n stuk rooi lap daaroor, 'n stoel en 'n klein tafeltjie met 'n kers in die ander hoek 'n enkelbedjie met bakstene onder die vier pote. En 'n stoof wat ek die paar groot breinoe van Miriam gesien het. Bangoe wat nog groter gelyk het as in die maar wangbene wat onder die kombers uitgesteek het. Daar was niemand anders in die singplaathuisie nie. Want Miriam se mense het almal pad gegee toe hulle hoor van die gevreesde siekte aids wat haar liggaam begin aftakel het. 'n siekte waarmee hulle nie wou assosieer nie, wat 'n skande oor die familie gebring het. En Miriam het van daardie dag af onder die ugly laws van die samelewing sorteer. Tennis het by die kop en end van die bedjie gehurk en haar hand met sy met die lang maar vingers in syne geneem. En met sy ander hand het hy liefderyk oor haar kop gestryk in die par bang breinoe oort stip na hom gestaar. Mariam I've come to anoint you today. Hy het haar hand gelos en die bottel sonneblomkookolie uit die shoprite sakkie gehaal. Haar oë het na hom bly staar. Tuifat hy sagenaar en vra. Mariam Do you know that Jesus loves you? En ek onthou vir 'n lang ruk was daar net stilte in die singplaathuisie. Buite het 'n hond begin blaf en ek kon die opgewekte stemme van vrouens hoor terwyl hulle verby stap. Toe's alles weer stil. Haar breinmaar vingers het klein in sy hand gelê. En toe sê sy sag: The only love I know is the love that you have shown me. Do sit weer die stilte. En sy het haar oë toegemaak en ek het die trane in blinkstrepe oor haar wange sien loop. En vir die eerste maal was die wit duine sand van Filippi soos heilige grond onder my voete. So asof die Here self haar Maria en Martha huisie met sy liefde kom staan en vol maak het. Haar woorde het in my kop bly maal, the only love i know is the love that you have shown me. Dennis en sy gesin het 5 jaar tevore die groot en ryk gemeente in Santa Barbara waarvan hy die herder was agtergelaat om hier tussen die plakkerysies van Filippi te kom wees. Soos 'n Moeder Teresa sien hy dag na dag om na die weduwee en die wees. Die armes, die verworpenes, die versorg hy. En hulle wat op die slagveld van vigs verwond lê, die vertroos hy met 'n liefde so opreg dat ek glo net die engele stil toe kyk. Sy hele bediening spreek van medemenslikheid en diensvaardigheid van empatie en demut van 'n liefde wat nie somme maak nie. Ek lees vir die Testaments for the Church volume 7 bladsy 226. Christ came to this earth to walk and work among the poor and suffering. They received the greatest share of his attention. And today, in the person of his children, he visits the poor and needy, relieving woe and alleviating suffering. Take away suffering and need. And we should have no way of understanding the mercy and love of God, no way of knowing the compassionate, sympathetic Heavenly Father. Never does the gospel put on an aspect of greater loveliness than unity's brought to the most needy and destitute. What says I take away suffering and need and we should have no way of understanding the mercy and love of God. Ons kan van God se liefde en genade lees Na tientalle DVD preke daaroor kyk. Lofliedere wat spreek van oneindige liefde en genade uit volle borsing. In ons gebede die Here dank en loof vir sy oneindige liefde en genade. Ons kan akademiese referate daaroor lewer. Doktorsgrade verwerf. Maar ten spyte van dit alles kan ons nog die liefie en priester om pad loop. Dis eers wanneer ons na die behoeftes en swaar kry van ander omsien, wanneer ons soos die barmhartige Samaritaan goedhartig en tegemoetkomend by die behoeftige buig dat die Here se groot liefde en genade vir ons begin vorm aanneem. Ek kan eers daadwerklik die liefde van die Here uitleef wanneer ek na die behoeftes van ander omsien iemand het gesê showing god's love in meeting the needs of people en dis presies wat Jesus gedoen het toe hy na hierdie aarde toe gekom het die prins van die heelal die koning van alle konings skepper van hemel en aarde die skouspel en personifikasie van majesteit van heerlikheid van oppergesag Onthou jy nog hoe Moses op die berg die Here gevra het Here kan ek asseblief sien hoe u lyk En hoe die Here genadiglik vir hom gesê het Ek sal dat jy my stem hoor wanneer ek my naam Here voor jou sê En wanneer ek met my goddelike grootheid oor verbygaan, sal ek jou tussen die rotsel laat staan en jou met my hand beskerm totdat ek verby is. En wanneer ek verby is en my hand wegvat, sal jy my van agteraf kan sien. In Eksodus 34 lees ons dat die Here in 'n wolk afgekom en by Moses gaan staan het hy het sy naam Here uitgeroep. En terwyl die Here by Moses verbygaan, roep hy uit: Ek is die Here. Ek is die God wat mense help. Ek is jammer vir mense en geduldig met hulle. Ek bly altyd getrou. Jy kan op my reken. Dis interessant dat Die Here skilder nie vir Moses sy koningskap, sy skepingsmag, sy skouspel majesteit soos die profeet Jesaja verwoord het nie. Wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredefors. Maar die Here skep eerder die beeld van 'n God wat omgee hier vir Moses. 'n God wat liefhet, wat mense help, wat jammer kry en geduldig omsien na alle behoeftes nie die god van ugly laws nie maar die god van medemenslikheid van liefde die god van die uitgewekenis die god wat laag genoeg afbuk die verworpenes hand in syne neem en met 'n stem vol empatie vra miriam Do you know that Jesus loves you? Dis dieselfde Jesus wat as baba in 'n krib neergelê is. In Nasaret groot geword het dat iemand later sou uitroep, kan daar dan iets goeds uit Nasaret kom? Dis dieselfde Jesus wat in armoede moes leef. Deur sy eie mense onder die ugly laws geklassifiseer is soveel so dat hulle hom by 'n kraans wou afgooi 'n uitgewekene onder sy eie mense en dis dieselfde Jesus van wie die profeet Jesaja sou skryf hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie Hy was verag. En deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos 'n eenverweë, mense hy gelaat verberg. Hy was verag. En ons het hom nie geag nie. Die boodskap parafrase sê: Daar was nie iets aan sy voorkoms wat vir ons mooi was. Mense het die rug vir hom gedraai. Hy het swaar gekry. Hy het geweet wat lyding is. Mense het hom vermy. En ons het niks van hom gedink nie. Jesus was as dit ware onder die ugly laws van die samelewing geklassifiseer. Nogtans Het uit die liefde en genade die goedheid van sy hemelse Vader geopenbaar deur na die behoeftes van mense om te sien. Die behoeftes van die wat onder die ugly laws van die Fariseërs en die samelewing verwerp is as onrein beskou is, die uitgewekenis. Hy het om kom onferm oor die Mattheusdinge van sy tyd. Want hy was met hulle lyding en hulle verwerping bekend. En daar vandag vra hy dat ons as sy kinders sy kerk hierdie liefdeswerk namens hom moet doen. Dis wanneer hy die middelpunt van ons lewens word as ons sy liefdeswerk hier op aarde verrig en in harmonie met sy wil leef. Testimonies for the Church, bladsy 511 sê I saw that in, it is in the providence of God that widows and orphans, the blind, the deaf, the lame, and persons afflicted in a variety of ways have been placed in close Christian relationship to His church. It is to prove these people and develop their true character. Angels of God are watching to see how we treat these persons who need our sympathy, our love. And disinterested benevolence. This is God's test of our character. And if we have the true religion of the Bible, we shall feel that a debt of love, of kindness, and interest is due to Christ in behalf of his brethren. And we can do no less than to show our gratitude for his brethren. for his immeasurable love to us while we were sinners unworthy of his grace by having a deep interest and unselfish love for those who are our brethren and who are less fortunate than ourselves die ugly laws van die wêreld is soos die verhaal van die priester en die lewiete se onpad hulle verbypad Dan is my identiteit die middelpunt van my lewe. Hoe ander my sien. Met wie ek geassosieer word. Wat se aansien ek in die gemeenskap of selfs in die kerk geniet. Dit alles word die fokuspunt van my lewe en die hartseer is natuurlik die feit dat my lewe dan 'n ompad, 'n verbypad, 'n doodlooppad word. 'n Selfondane eie geregtigheid wat self as die bron van my identiteit beskou. Maar as ek hom die middelpunt van my lewe maak, dan is hy die bron van my identiteit. En iemand het reg gesê, God gives us meaning outside of ourselves, not within. We find our worth in Jesus, and this is a direct bearing How we relate to others the value of a person should be seen in what god can do hysso possibilities where others saw disabilities ekou daarvan hysso possibilities where others saw disabilities waar die wêreld al die los ingestel het om van die armlastiges en die blindes en die dowes en die krepeles en die verwerplikes ontslae te raak kom Jesus as die barmhartige Samaritaan en hy versorg ons wonde kom hy as die prins wat aan elke leelike eentjie weer swaanwaardigheid gee kom verander hy wanhoop in hoop donkerte in lig gestremdheid in lewenslustigheid Ons disabilities and possibilities. Ons onbekwaamheid en diensbaarheid, ons krukke krepelei, in lewensvreugde. Hy maak van die uitgewekenes weer koningskinders. En vandag is daar miskien 'n Miriam op u lewenspad. Iemand wat deur die ugly laws van hierdie wêreld en hierdie samelewing verweer. En Here vra dat U en ek na hierdie Miriam sal omsien. Want dis al hoe hulle hom sal sien en sal kan getuig the only love I know is the love that you've shown me. Hy vra dat ons die uitgewekenes met liefde en empatie sal versorg en sodoende ons dankbaarheid vir sy oneindige liefde en genade sal betoon. Matteus 11 vind ons die bekende uitnodiging van Jesus. Kom na my toe. Ja. Kom wy jou lewe aan my toe. By my sal jy weer die sin van die lewe ontdek, sê die Here. Kom luister na wat ek vir jou oor die lewe wil leer. Ek sê jy leer dat geluk nie is om net die hele tyd vir jouself te leef nie. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê kom ontdek watter vreugde dit bring om te leef soos God wil hê jy moet leef. Dis nie moeilik om so te leef nie. Om die waarheid te sê, as jy so begin leef, sal jy agterkom hoe lekker die lewe regtig kan wees. Jesus sê as ons in liefde en empatie omsien na die uitgewekenis van hierdie wêreld, sal ons weer die sin van die lewe ontdek. Maar ietsings van Portland, Oregon, het aan koerantjoernaliste gesê dat haar krepeelhande te onaantreklik vir die dorpsmense was. En om die inwoners van Portland van haar krepel onooglike hande te bevry, het hulle haar 'n bedrag geld aangebied en moes sy as gevolg van die aglie lospad gee. Jesus wat ook deur die aglie los van hierdie wêreld as uitgewekene verwerp en uiteindelik doodgemaak is. 30 silvermuntstukke betaal is uit desperaatheid om hom van hom ontslae te raak. Dra aan sy hande die spykermerke van sy liefde vir uitgewekenes. Liefde wat anders as die aglie los nie mense uit die samelewing verbant nie maar die uitgewekenes en die verworpenes uitnooi om na hom te kom die goeie herder wat sy lewe vir die skape afgelê het vandag is een ek die Here se hande en dis ons voorreg om in hierdie lewe Die uitgewekennes op ons pad met liefde en met empatie te versorg en hy dankbare harte die woorde te hoor. The only love I know is the love that you have shown me. Amen.